Welkom lieve kijkers bij die heel eerste episode van Ben Back BSM. Ek is Ben Back BSM. Hulle sê dat reën een baie slechte impact kan hebben op die groei van jou snor. Ek weet nie, dit klink vir my na spekulatie. Kom ons gaan een beetje binnen en kyk wat die mense het om te sê oor die saak. Ja, Natalie maat help definitief jou snor groei. Wel, ek groei weer een snor, maar ek weet nie of dit een regte impact het op die groei daarvan. Ek was in een project in Antarctica gewees, toe groei ek my snor, want die mans se boonlippe het begin afvries. Toe besluit ek nou maar om hierdie klein lipgordijntjie te groei. Die groot advies wat ek nie kan gee vir mans is, hou dan gesonde verhouding tussen jou en jou snor. Jy weet, voer een bietjie melk hier en daar, hou baie van volroom melk. Want dan word hy dikker in textuur ook, die snor. Ander dinge ook is, raai dalk 'n kar sonder 'n dak, laat hy die wind voel. Daar is ander manier om het ook te doen, soos gaan draf in die veld. Ja. Hier is my pa, Henny Back BSM, en my opa, Dirk Back BSM, en Frederik Back BSM. Hy het hierdie fun gekry toe hy een walvis in die gezicht geslaan het. Persoonlik hou ek niks van snorre nie, gee maar eerder een skoon geskeurde man. Een skoon geskeurde man is nie een man nie, ek denk, het is vrou waarvan jy praat. Ek laf die Captain Hook, ha ha ha, smiley face. Weet jy, die Captain Hook is een verskriklike goeie manier om jou snor te kan skeer. En vooral as jy naar die wildtuin toe gaan en jy gaan kamp daar, dan hou die leeuws en die olifante en alles van jou weg. Dames, jy moet nie snorre heen nie, omkant. Snorre lyk glad nie goed op een vrou nie, as jy hierdie klein lipkombaas het, wat blief skeer om net af. As jy van een snor hou, gaan jy snor kan groei. En dit is die kern van goeie snor. Hou van die ding en hy sal groei. Ben Back BSM, ek dink jy is te... Wel weet jy... En voorspoed vir die volgende 3 weke, jy wil nog wenke kan gee om hoe om hierdie snor te hou en te behou.